Goeiedag en baie welkom by vandag se erediens. Dit is my werklik lekker om weer saam met jou hier te wees. Al is, weet ek nie presies waar jy is nie, maar ek weet wel jy is in jou huis. Dit is nog steeds vir my vreemd om vir 'n kamera te preek, maar ek wil daarom noem dat ek vir die eerste keer, ek voel dis 'n belydenis wat ek moet maak. Vir die eerste keer in 4 weke het ek my hare uitgeblaas. So hierdie is spesiaal net vir jou gedoen. En ek hoop van harte dat jy gemaklik en saam met jou familie of geliefdes by die huis is met 'n kopie koffie of kopie tee in die hand en dat jy ook in hierdie oomblikke wat ons saam beleef iets van God se nabyheid en teenwoordigheid sal ervaar. Ek weet ons almal het gehoop dat ons teen hierdie tyd nou alweer vrylik sou kon rondbeweeg, dat ons vriende en familie kon gaan besoek en sommer net aangaan met 'n redelike daaglikse lewe, maar ons glo en vertrou dat ons leiers, ons president en die saam met hom die beste besluite maak vir al die mense van ons land en daarom vertrou ons ook dat jy gehoorsaam is in hierdie tyd om ook steeds te doen wat hulle van ons vra. Maar ek hoop dan ook dat hierdie verlengde tyd van afsondering en inperking vir jou die geleentheid bied om dalk 'n nog meer intieme verhouding met die Here te ervaar, om dalk 'n besondere ontmoeting met Jesus te maak ook nou in hierdie tyd in jou eie huis. En daarom het ons ook besluit dat vir die volgende 4 weke wil ons praat oor besondere ontmoetings wat mense met Jesus gehad het na sy opstanding en rondom die Paasgebeure. So ek lei sommer so ons aankondigings in dan met hierdie gedagte dat vir die volgende 4 weke gaan ons 'n kort preekreeks hê getiteld Paasgesprekke. Gesprekke en ontmoetings van Jesus met sy disippels waar ek vandag gesels met Nikodemus, met Paulus en ook die Emmausgangers. So volg asseblief saam met ons hierdie reeks vir die volgende 4 weke. Ons hoop dis vir jou 'n manier om iets dieper van God te beleef en besondere ontmoetings ook met Jesus as die opgestaan Heer. Ons gaan saam met hierdie reeks dan ook elke Dinsdag 'n kort Bybelstudie, heel moontlik met 'n kort video van die predikant en 'n 1 of 2 bladsye met 'n Bybelstudie wat jy by jou huis kan doen op jou eie, vir julle as 'n gesin som, ook vir die kinders of dat julle as 'n groeigroep dalk oor 'n Skype of Zoom chat sal kan doen. So amper soos wat ons preekreeks normaalweg sou wees, net nie hierdie keer met 'n boekie nie, maar elke Dinsdag sal ons die blaadjie en die video uitstuur. As jy die eenies reeds ontvang, die e-pos, dan sal jy ook hierdie blaadjie ontvang. As jy dit nie ontvang nie, dan kan jy inteken daarvoor deur of 'n e-pos te stuur na die e-posadres kantoor@inuo.co.za. Of jy kan op ons webblad net die kontakvorm invul om daar aan te dui dat jy graag die Bybelstudie stuk wil ontvang en dan kry jy ook al ons nuus vir hierdie tyd wat ons nog ingeperk is. Ons epidemiese gaan aan. Hoewel ons dalk nou nie by mekaar gaan kom nie, het Louisa wat ons epidemietutor juffrou is, het sy besluit dat die klasse gaan aan, so jy kan nog steeds epidemie leer in hierdie tyd. Jy gaan op Facebook en na die Lulupedi Facebookblad, dan skakel jy daar in en die eerste 2 lesse was al reeds hierdie week wat verby is aangebied met oulike video's van Louisa self en dan ook materiaal wat jy nodig het om Lulupedi te leer, so skakel gerus daarby in. Ons gaan dan steeds aan in hierdie tyd om mense te help en ons hoop jy kan betrokke raak en ons sê dankie vir almal wat reeds betrokke is hierby. Ek gaan dit net so vlugtig noem, ons maak maskers vir verskillende mediese personeel, so as jy dalk kan help maskers maak of materiaal het om te skenk vir ander wat kan, asseblief help ons daarmee. Ons wil graag weer beskuit vir die polisie, die Brooklyn polisiestasie skenk, so as jy beskuit kan bak, ek sien almal is bobaas baksters in hierdie tyd, so bakker is 'n ekstra baksel beskuit en dan skenk ons dit ook vir die Brooklyn polisiestasie soos altyd tevore. Ons vra steeds vir skenkings of hulp vir Jacaranda kinderhuis met hulle speelgoed en ook vir die haweloses wat by St. Wilfridsplein. En dan besef ons ook maar, ons wil nie net uitreik na ander mense in nood nie, maar ons wil ook na ons eie lidmate die geleentheid bied om julle te ondersteun. So as jy self verlies aan inkomste het en deur 'n krisistydperk gaan, asseblief laat weet ons as predikante of die kantoor, ons wil jou graag ondersteun in die tyd. Jy is ook welkom, as jy nie self kan ruim inkopies te gaan doen of iets te gaan oplaai nie, dan is daar 'n klomp lidmate wat bereid is om te help of om goed vir jou rond te ry. En ons besef ook 'n paar mense of 'n klomp mense is dalk alleen in hierdie tyd. As jy sommer net met iemand wil gesels, 'n groep studente wil graag ook met jou gesels en hulle kontakbesonderhede is beskikbaar by my of jy kan natuurlik enige van ons predikante kontak
as jy net oor nodig het om te luister. En ons predikante is deurgaans beskikbaar ook in hierdie tyd. In hierdie tyd bid ons natuurlik ook steeds vir ons eie lidmate en die name verskyn hopelik daar op die skerm vir jou. Ons bid vir Herman en Joanneke Kroesberger, haar pa en is in Holland in die hospitaal opgeneem. Hy het nie COVID nie, maar dis ander kwale. Maar wat het nog moeiliker maak vir hierdie tyd is, haar ma kan hom nie besoek in die tyd nie. So ons bid vir hulle, waar het onseker is, ons bid vir hom vir beterskap en dat hy ook gauw weer by sy geliefde vrou kan wees. Ons dink aan hulle in hierdie tyd. Sanette Wet is steeds besig met haar behandeling. Sy, eindelijk is die behandeling vir eers gestop, maar sodra die inperkingstyd tot die einde gekom het, sal sy voortgaan met haar behandeling, maar ons dink en bid steeds vir haar en haar gesin. Hannes Spies gaan het goed mee, ons is dankbaar, hy is nou in een step-down, so hy is stadig maar seker besig om beter te word en ons bid ook vir hom net spoedige beterskap in die tyd. Ons dink aan oom Danny van As en Tannie Rita, het gaan nie goed met oom Danny se gesondheid nie en ons dink ook aan hulle in hierdie ongelooflike moeilike tyd. Kobus Oosthuizen is Karen Marie se broer. Hy het kanker en soos ons hoor gaan het ongelooflik sleg en dit blyk dit terminaal te wees of baie moeilike tyd vir hulle wat voor is. Ons dink besonder aan Karen wat ook nog gehelp het met al die Jacaranda kinderhuis ondersteuning, maar vir hulle as gesin en familie in 'n baie baie onsekere tyd. Ons is wel ook dankbaar dat Tannie Martie Westhoff, sy is beter, dit gaan goed met haar, sy is ook uit die hospitaal uit en nou in 'n step down en ons is baie dankbaar saam met Therese en Job dat sy ook beter doen. So terwyl ons so sit, kom ons word net 'n oomblik stil om ook saam te bid vir ons geliefdes. Hemelse Vader, ons dankie dat ons weer, hoewel ons in verskillende plekke is, saam kan kom voor U. Dat ons een liggaam is voor U genade troon, Here. Dankie dat ons kan bid vir mekaar. Here, U weet van elke gesin wat op hierdie lys is, wat seer het, wat onsekerheid beleef, wat siekte beleef, Here, en veral ook nie noodwendig iemand nou by hulle kan hê nie. Ons bid, Here, dat U met elke gesin sal wees en hulle sal dra, met Joanneke, wie se ouers ver is en dat hulle nie eers nou self in mekaar kan wees nie, bid ons dat U nabyheid en teenwoordigheid vir hulle hoop en vreugde sal bring. Ons dankie vir almal met wie dit beter gaan en wat aansterk by huis of by step towns en ons vra dat hulle nog vinnig spoedig op die been sal wees. Here, maar ons bid ook vir Karen en haar gesin en haar broer wat 'n ongelooflike moeilike tyd deurgaan op hierdie stadium. Mag U hulle styf vashou in U hande van liefde beskerming. Here, dankie dat ons ook kan bid vir ons weierland, dankie vir alles wat ons leiers en die persone op die frontlinies teen die geveg teen COVID doen op hierdie stadium. Dankie vir alle gesondheidswerkers, maar almal wat ook nodige dienste lewer, vir almal wat hulle tyd gee om ander te help waar daar werklik nood en onsekerheid is. Ons bid ook vir almal wat reeds deur COVID beïnvloed is of positief getoets is en wat siek is, mag U hulle spoedig gesond maak en U troos ook bring vir die families waar daar seer is. Here, ons bid ook nou in hierdie tyd dat ons U persoonlik sal ervaar en ontmoet daar waar ons in ons huis is, saam met geliefdes of dalk alleen, met die wete dat U self nou by ons is. Amen. Om onsself te herinner aan die Here se teenwoordigheid, gaan ek vir ons 'n kers aansteek. Jy is ook welkom om te doen by jou huis. Waar ons bely dat Jesus self die lig van die wêreld is. En daarom, vriende, broers en susters, groet ek jou vanmôre met die woorde waarmee Jesus sy disippels groet wanneer hy hulle ontmoet die aand van sy opstanding. Vrede vir julle. Vrede vir jou. Ons gaan die Here loof deur 'n loflied saam te sing. Hy gaan saam die woorde gaan op die bord verskyn en jy gaan lekker kan saam sing aan lied 215 vers 1, 3 en 5. Besing die lof van Jesus saam. Daar waar jy sit, gaan die musiek begin speel en kom ons gee geleentheid dat ons die Here kan loof.
Here Jesus, dankie dat ons steeds U naam kan loof. Dankie dat ons kan sing van die grootheid en dat U liefde is, dat U by ons is en dat U die een is wat ons gered het. Here God, ons bid in hierdie tyd dat ons waar ons is, waar ons eindelijk gehoop het dat ons nie meer in ons huise hoef te bly nie, waar ons eindelijk gehoop het dat die vrees en onzekerheid sal wegwees. Here, dankie dat ons weet U is by ons. En ons bid dat waar ons nou in ons saamwees, reg oor die land eindelijk aan mekaar verbind is, bid ons ook, Here, dat U Gees en U woord ons ook nou aan mekaar sal bind. Ons vra, Here, dat U nou deur U woord met ons elkeen sal praat, dat ons U stem sal hoor, een verhaal wat vir baie van ons so bekend is, en dat ons dalk elke jaar hoor rondom opstandingstyd. Here, mag dit weer nie tot ons spreek, mag het ons bemoedig en aanmoedig, Here, om selfs deur die seer, die onduidelike en hartseer moeilike tye steeds aan te hou, want ons weet lig en lewe oorwin. Ons vra, Here, spreek tot ons, U kinders luister. Ons skriflesing van vandag is Johannes 20 en ons gaan lees vanaf vers 19 tot 31. Die woorde sal op die bord verskyn, maar jy is ook welkom om sommer net jou eie Bybel nader te trek en daar ook te lees. So ons lees almal saam uit Johannes 20 vanaf vers 19 tot 31. Daardie sondag aand was die disippels by mekaar. Alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy steek nie, sal ek nooit glo nie. 8 dae later was Jesus' disippels weer by mekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek hom in my sy en moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom, my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie en toch glo. Jesus het nog baie ander wondertekens wat nie in hierdie boek geskryf is nie, voor sy disippels gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Hierdie verhaal was my eindelijk so gepas gewees vir die tyd waarin ons onsself beleef. Die 2 aande wat ons van lees van die disippels in die afgelope 3.5 weke wat ons ervaar het. Die eerste week na Paasnaweek waar ons onsself bevind en die aand van die opstandingssondag verskyn Jesus aan sy disippels. Maar waar verskyn hy aan hulle? Daar waar hulle toegesluit is en wegkruip as het ware in 'n toekamer. Uit vrees vir die Jode probeer hulle self van die buitenwereld beskerm. En ek is seker, meeste van hulle het die week tevore, wat hulle juigend met palmtakke saam met Jesus in Jerusalem ingestap het, nie gedink dat hulle 'n week of wat later uit vrees en bewing sou wegkry vir die Jode in 'n toekamer nie. Net so bevind ons onsself ook in 'n amper soortgelyke situasie. Meeste van ons het nie 'n maand of wat teruggedink dat ons onsself in ons huise sou moes toesluit nie. Nou, anders as die disippels, wat ons onsself moet toesluit vanweë reëls en regulasies van ons regering, het hulle self toegesluit uit vrees en bewing en onsekerheid oor wat die Jode hulle gaan aandoen, oor wat die buitewereld hulle sou aandoen. Nou, ek dink vir 'n klomp van ons is ons nie so onseker of bang soos die disippels was daardie aand nie, of party van ons is dalk selfs banger en beleef meer onsekerheid oor wat die buitewereld vir ons inhou. Ons wonder, wat gaan gebeur as ons hier uitgaan? Gaan ek siek word? Gaan iemand in my familie iets oorkom? Of hoe ver gaan die ekonomie nou geval het in hierdie tyd, terwyl ons ingeperk en afgesonder leef?
En dis juist net soos daar waar die disippels benauwd en bang achter toe deure wegkruip, waar die Here Jesus hulle kom ontmoet, wat hy daar tussen hulle verskyn en vir hulle sy vrede gee en sy gees. Net so kom ontmoet die Here ons elkeen nou daar waar ons is, in ons huise toegesluit, dalk bang vir wat buite is, vir die buitewereld, of dalk meer so bang nie, maar God kom ontmoet ons daar waar ons is. Mure en reëls en regulasies en afstand kan nie ons God inperk of vastpin nie. En dit is so 'n wonderlike geruststelling, dat in hierdie oomblik kom gee God, net soos vir die disippels daardie aand, vir ons sy vrede en sy gees en sy krag. Koos van 'n Merwe se gedig, God loop deur mure, verwoord het eintlik so mooi. Hy skryf, God loop deur mure. Hy loop op waters in die storm van die see. Hy loop deur vure, hy stop die son en skeer die see in twee. Hy het eenmaal op 'n derde dag, selfs vir die dood gelag. Dit sal ek onthou tussen hierdie mure, hy loop deur mure. Nou in hierdie tyd wat ons allemaal langer ingeperk is as wat ons verwag het of gedink het, maar heel moontlik verwag het, is dit 'n ongelooflik en geruststellende en vertroostende boodskap om te weet, God kom ontmoet ons hier. Hy is nie ingeperk nie en word ook nie ingeperk deur ons mure nie. God loop deur mure van my huis na joune, na jou bure en na jou familie en vriende. En hy ontmoet ons daar waar ons is, dalk bang en onseker of selfs nie, maar hy kom gee vir ons sy gees en sy vrede. Te midde van 'n ongelooflike seer, moeilike en verwarrende tyd vir die disippels na die kruisiging en so ook vir ons in hierdie tyd van die pandemie, kom die Here en hy gee ons hierdie geruststelling van sy vrede, sy gees en sy teenwoordigheid. Dit hierdie verhaal is eintlik Johannes, die Johannes Evangeliese Pinkste verhaal. Dis hier in hierdie oomblik wat Jesus die gees oor hulle uitstort en uitblaas. Anders as die Lukas se verhaal waar dit in tonge van vuur gebeur, maar tog eenders dat in al twee verhale word die gees oor die disippels uitgestort, juis daar waar hulle toe is in 'n kamer agter toe deure gesluit. En dis ook nou wat die Here ons kom verseker van sy gees, wat hy weer eens vir ons gee en nog altyd vir ons gegee het. Ons lees Jesus blaas oor hulle, sy lewensasem. Die gees blaas hy oor hulle uit, net soos God het gedoen het daar in die begin in die tuin van Eden, toe hy die lewensasem in die mens ingeblaas het. Jesus kom gee vir ons sy gees. Die gees wat dieselfde krag is wat Jesus uit die dood uit opgewek het, blaas hy nou in ons longe, in ons lewens in. Juis in hierdie tyd van die COVID-19 pandemie, waar ons dit vrees dat COVID-19 ons asem gaan wegneem, kom verseker die Here ons dat hy kom gee vir ons sy lewensasem, sy vrede, sy krag en sy gees in hierdie oomblik. En daarom wil ek jou nooi om sommer daar waar jy sit, as gesin saam of as individu, 'n lekker diep asemteug in te neem. En het te ervaar is die oomblik dat die Here jou nou daar waar jy is in jou huis kom ontmoet en vir jou ook sy vrede en sy gees gee. En ook die krag wat jy kan put uit sy gees vir vandag, vir die volgende paar dae, weke en maande wat voorlê. Neem sommer nog 'n lekker asem in. Maar hierdie twee aande wat ons van lees of van gelees het, vertel ook van twee besondere ontmoetings en gesprekke eintlik. So kortbondig was die gesprekke eintlik, maar so treffend en kragtig. Hierdie verhale was vir my nog altyd vreeslik bemoedigende verhale, veral wanneer ek deur 'n tyd van worsteling en onsekerheid en vrae gegaan het, om dan te sien hoe die Here sy disippels en dan meer spesifiek vir Thomas ontmoet. En eintlik vir Thomas lei tot een van die mooiste belydenisse volgens my. Ons het gelees, Thomas het die eerste verskyning van Jesus aan sy disippels gemis, want Thomas was nie daar nie. Thomas het nie Jesus gesien nie, en dan wanneer sy vriende die ander disippels vir hom vertel, maar ons het die Here gesien, sê hy, maar ek glo julle nie, en ek sal julle nie glo nie, totdat ek nie self nie net vir Jesus gesien het nie, maar Jesus se wonde gevoel het, my hand in sy hande en in sy sy gesteek het. En ons weet dan, ons het gelees, hoe wonderlik die Here is, dat hy Thomas tegemoet kom, dat hy hom ontmoet daar waar hy is, en hy gee hom die geleentheid en sê, Thomas, kyk, hier is my hande, en hier is my sy. En dan besef ons, dat dit die tekens van die leiding was,
wat geleid het tot Thomas' geloof. Eigenlijk ook die ander disciples' geloof, zelfs met die eerste verschijning van Jesus, toe hy sy hande en sy syf hulle wys, toe glo hulle en weet hulle, dis die Here. Die tekens van leiding word die pad na geloof in hierdie verhale. Nou, ek het al vorige keer, as ek gepreek het oor hierdie gedeelte en ook andere opstandingsverhale genoem, dat die opstanding kon nie plaasgevind het as het nie was vir die kruis nie. Ons kon nie die vreugde en die wonder van die opstanding geniet het as ons nie die pijn en seer beleef het of ervaar het en herken het van die opstanding nie. Jesus woord self iets daarvan as hy sê in Johannes 12 vers 24, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. As daar nie 'n kruis was nie, kon daar nie 'n opstanding wees wat nuwe lewe moontlik maak vir ons nie. En daarom het die president ook daarna verwys dat die paasverhaal so gepas is in die tyd wat ons onsself bevind. En die paasverhaal vertel van nuwe hoop en nuwe lewe. Soos hy gesê het, the message of Easter is one we carry in our hearts tonight. It is the message of hope, of recovery and of rebirth. Nou, soos ek gesê het, is juist hierdie wete dat die kruis nie die einde is nie, maar die opstanding wat my nog altyd baie hoop gegee het en my gedra deur moeilike tye. Maar hierdie keer in die lees en voorbereiding van hierdie teks het iets anders my opgeval. Hoewel ons weet dat as gelowiges en ons pad saam met die Here nooit eindig by die kruis, by ons seer en pyn nie, maar dat het einde by die opstanding, sien ons wel dat die pad na die opstanding is moeilik en dat die tekens van die kruis bly steeds by ons. Die kruise littekens het nie verdwyn nie en die lewe na die kruis was nie dieselfde nie. Selfs nie eers vir Jesus nie. Jesus was anders toe hy opgestaan het as wie hy was voor die kruisiging. Sy liggaam was anders. Sy liggaam was eintlik vreemd en mysterieus want dit kon verskyn en verdwyn binne 'n toegesluite kamer, maar toch kon hy vis eet en brood breek saam met sy disippels. Sy liggaam was verheerlik, maar steeds was die tekens van die kruis aan sy hande en ook aan sy sy. Selfs die verheerlikte liggaam was nie ongeskonde nie, maar hy die wonde en die merke van die kruis gedra. Ons God, hy loop deur mure, maar hy loop deur mure met deurboorde hande. En dit was juist daar die deurboorde hande, daar die littekens en letsels van die kruis, van lyding, wat vir Thomas en die disciples die teken van oorwinning geword het, die teken wat hulle tot geloof gebring het. En as ons daaroor dink, is dit eintlik ook interessant hoe ons dikwels, as ons na ander mense se verhale van verlies en pyn en worsteling luister, dan luister ons ook fyner na hulle wanneer hulle dan praat van nuwe lewe en hoop en vreugde daarna. Jy is iemand wat gelei het, sy woorde neem ons meer ter harte as hulle dan praat oor dit wat goed en mooi en waardevol was. Dis juist die tekens van die kruis wat die oorwinning daaroor soveel duideliker gemaak het, wat die hoop oor die seer in ons lewens soveel mooier en sigbaar maak. Dis asof ons wanneer ons iets verloor het, die waarde daarvan werklik besef soos die gesegde lei. Dis eers dan wat ons besef eintlik wat dit beteken het en wat die waarde daarin was. En ek dink ons ervaar nou juist in hierdie COVID-tyd reeds hiervan, hoe ons besef nou dat ons nie meer vriende kan druk of 'n handdruk gee of 'n koffie saam met vriende en lewende lywe of 'n stap op die strand of selfs net 'n stap in jou eie straat om jou gunsteling restaurant te besoek en daar 'n glasie wyn saam met iemand te geniet. Die feit dat ons dit verloor het, maak dat ons dit net soveel meer reeds waardeer en ek glo gaan waardeer die oomblik as ons dit terug ontvang. Ook die vreugde van kinders wat net by die skool kan rondspeel en hardloop. Ons sien uit daarna en ons gaan dit meer waardeer juis omdat ons op 'n manier iets daarvan verloor het. Maar wanneer ons terugkeer en wanneer ons dit terug ontvang, is dit nie weer dieselfde nie en kan ons nie weer terugkeer na dit wat was voor jy nie. Jesus het nie teruggekeer na wie hy was voor die kruisiging nie. Hy het 'n nuwe lewe en 'n nuwe liggaam gehad. Ons kan nie nou na hierdie pandemie terugkeer na wat ons gesê het normaal was nie, want ons gaan nie ongeskonde hierdeur gaan nie. Party van ons het dalk reeds letsels en wonde en seer van
weet wat gebeur het nou in hierdie tyd, of van weet dit wat gaan kom. Ons beleef die seer en die swaar kry, ons het vrees en onsekerheid en dit gaan ons raak. Ons gaan nie deur worstel, dit is nie eenvoudig en makkelijk nie. En daarom, wanneer ons weer terug ontvang dit wat ons verloor het, wanneer ons terug gaan die buitenwereld in, kan ons nie leef soos voorheens nie. Net soos Jesus nie het nie, net soos sy disippels en Thomas nie het nie, hulle het niet geleef anders, omdat die nieuwe lewe moontlik gemaak word. Dit was nie 'n makkelijke pad na die opstanding toe nie. En Jesus se letsels is steeds daar. En net so om deur hierdie tyd van COVID-19 die pandemie wêreldwyd te gaan, is dit nie 'n eenvoudige makkelijke pad nie. En ons gaan die letsels saam met ons dra. Maar wat ons wel weet, is aan die andere kant van hierdie pad, en selfs nou midden in dit, is God bij ons, met sy gees, met sy vrede, en hou hy ons vast met daai deurboorde hande. En dit was juist daai deurboorde hande, daai littekens van die seer wat beleef is, wat vir Thomas gelei het om te bely, my Here en my God. Dis juist die seer wat aan die sy lyf nog eintlik vastgekleef het en sigbaar was, die tekens van oorwinning geword het, oor dood, oor verlies, oor seer en oor pijn. En dit gaan dalk vir ons ook die geval wees, dat hoe ons deur hierdie pandemie gaan leef, juist met die seer wat het ons dalk al reeds berokken het of gaan berokken, kan vir ander mense en dan vir onsself ook die baan weg na geloof, dat die tekens van leiding, maar ook die oorwinning daaroor kan lei tot God as Heer en teenwoordig in my lewe. So vriende, en daar waar jy is in jou huis, mag ons in hierdie tyd van verlies en seer ook weer ontdek en onthou dat ons eie God ken ook pyn en verlies. Selfs Jesus het gebid, Here, laat hierdie lydensweke by my verby gaan, en as dit nie doen nie, dan sal ek aanhou om saam met u te stap. En hy het deur die kruis beweeg na die opstanding toe. Die kruis was nie vergete nie, die wonde was steeds daar, maar die kruis is oorwin. Nuwe lewe het oorwin. Mag ons ook in hierdie tyd wat ons ingeperk is, dalk 'n nuwe ontmoeting en gesprek met ons Here God aanknoop. Dalk selfs mag ons in hierdie tyd wat ons worstel met ons vra na die Here toe gaan, soos wat Thomas het, en sê, Here, wys my. En mag ons bereid wees dat die tekens van lyding in ons wêreld, in ons eie lewens en aan ons God, dalk juist dit wees wat my help om my weer aan God te verbind. Dat ek myself weer sal verbind en hoop vind in sy boodskap van nuwe lewe, van sy gees en sy vrede en sy krag wat hy ook nou vir my in hierdie tyd gee. Vriende, ek weet hierdie is nie 'n maklike tyd vir baie van ons nie. En ons gaan die letsels in ons lyf dra. Maar mag die manier hoe ons as kinders van God deur hierdie pandemie leef, selfs deur dit worstel, mag dit vir ander getuig van lewe en hoop, mag die manier hoe ons seer en ons littekens dra, nie net tekens wees van pyn nie, maar eintlik ook tekens van oorwinning, van nuwe lewe en hoop, en God wat selfs uit die seerste seer en die moeilikste tye die mooiste verhale van hoop en liefde kan skryf. Mag die manier hoe ons leef, hoe ons anders leef, na hierdie pandemie en selfs midde in dit, mag dit tekens van hoop en lewe en vreugde bring vir ons en die mense rondom ons, sodat ons allemaal saam kan bely. My Here en my God, U leef en U leef in my. Amen. Voordat ek vir ons gaan bid, wil ek graag hê ons moet saam ons geloof hardop bely. Maar ons gaan nie net dadelik inval met die 12 artikels nie. Ek gaan dit inlei, jy sal sien die woorde gaan op jou skerm verskyn, en alles wat dan in vet gedruk en bold gedruk is, is dan vir jou om saam met my hart op te sê, en dan gaan ons eindelijk so saam met die klomp disciples ons geloof in Jesus bely, ook Thomas, en daarna word het gevolg deur die 12 artikels die apostoliese geloofsbelydenis. So kom ons sit so, en dan bely ons ons geloof hart op saam. Saam met die eerste volgelinge van Jesus, bely ons ons geloof in hom. Saam met Johannes die Doper, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Saam met Andreas, Rabbi, U is die seun van God, U is die koning van Israel. Saam met die Samaritane, ons weet dat hy werklik die verlosser van die wêreld is.
saam met Simon Petrus. U is die Christus, die Seun van die levende God. Saam met Maria Magdalena, my meester. Saam met Thomas, my Here en my God. En nou ook saam met die wêreldwye kerk versprei oor alle lande, tale en kulture. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan Heilige Algemeen Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons sit so en bid ons saam. Hemelse Vader, ons weet hierdie is nie een makkelijke tyd vir 'n klomp mens nie. Hoewel, party van ons het lekker as vakantietyd geniet en tyd saam met ons familie en dalk iets niets leer en kos leer maak, is dit baie moeilik, baie mense baie moeilik in onsekere tyd, wat dalk al reeds inkomste verloor het of nie weet of hulle werk gaan bou nie, of wat familie het wat reeds siek is en wat hulle onseker is oor. Here, U weet dat dit nie 'n maklike tyd is vir ons wêreld nie en ons besef ons gaan seer hê. Ons gaan verlies beleef. Ons gaan littekens en letsels hê van hierdie tyd in ons lewens. Here, en dankie dat ons weet dit is nie die einde nie, dat U boodskap van hoop en opstanding ook vir ons kan oopbring. Maar Here, mag U ons ook help dat hierdie letsels, hierdie verliese ons sal verander om soos U te leef, om met 'n nuwe manier na die lewe te kyk, na die wêreld te kyk en op 'n nuwe manier U boodskap van hoop ook te bring. Dankie Here dat U ook pyn ken, dat U ook so seer gekry het vir ons, Here, dat selfs aan U verheerlikte liggaam was die tekens van U wonde, dat U verander het vir ons, dat U die dood oorwin het vir ons. En daarom weet ons dat hoewel dit nie maklik is om deur pyn en seer te gaan nie, dat wanneer ons saam met U daardeur gaan, dan word daai littekens tekens van oorwinning, tekens van nuwe hoop en nuwe lewe. En ons hoop ook dat Here ander mense dit in ons sal sien en dat hulle U sal raak sien en dat hulle ook saam met ons sal bely, my Here en my God, U leef ook nou in my. Here, dankie dat U ons elkeen ook op 'n besondere manier ontmoet, hier waar ons nou is, toegesluit in ons huise. Dankie dat U lewensasem, U gees oor ons uitstort, vir ons krag gee en ook U vrede. Ons hou aan U vas, U wat deur mure loop, met deurboorde hande, om vir ons liefde en hoop en nuwe lewe te gee. Amen. Ons gee nou geleentheid vir jou om die Here ook te dank met jou dankoffer. Snapscan sal daar verskyn saam met die gemeente se bankbesonderhede, so jy kan sommer met Snapscan jou dankoffer betaal of dan elektroniese oorplasing doen in ons bankrekening. Ek gaan afsluit deur vir ons die seën uit te spreek en daarna gaan 'n lied speel, We Are Not Alone, God Is With Us, wat gesing is deur een van ons oud studente lidmate en haar gesin. Hulle het dit self opgeneem in hierdie tyd, aan die begin van ons afsonderingstydperk, en ek het al gevra en het toestemming dat ons dit kan speel. So sit na die seën, ontvang die seën en ontvang dan ook hierdie bemoedigende boodskap dat die Here by ons is ook in hierdie tyd. Ontvang die seën van die Here. Die Here is voor jou om die weg gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bo jou om jou te seën. En die Here is ook binne in jou om jou te lei en te inspireer deur sy Gees, nou en vir altyd. Amen. We are not alone. We are not alone. We are not alone. God is with us.